44. The house with the golden windows. Dit gaan oor die seentjie, oor die storie van die seentjie wat aan hierdie kant gebly het. En elke oggend het hy oorgekyk oor die vallei en aan die ander kant het hy hierdie huis gesien met hierdie goue vensters. En hy het 'n begeerte gehad en hy het gesê, "Hoekom is my huis nie? So, hoekom is my huis nie met goue vensters nie? Hoekom is daai huis met goue vensters? Ek wil na daardie huis toe gaan met die goue vensters." En op 'n dag, nou daar's verskillende weergawe van die storie, maar die ene is waar die seentjie se pa sê, "Jy kan maar bietjie uitgaan, maar moet net nie te ver gaan." Klim op sy fiets en hy vat 'n bietjie van kos saam en hy trap en hy kom aan die oorkant. En hy sien hierdie huis en hy sien geen goue vensters. En die meisietjie wat daar bly, sien hom en sy kom uit en sy sê, "Kom binne," en hulle gee vir hom koffie en wat bekaal en hy sê, "Maar ek het gekom vir die huis met die goue vensters." Maar dit is toe nie een nie. Sy sê, "Nee, maar ek weet van die huis met die goue vensters." Sy sê, "Wag net dat die son sak of laag gaan, dan sal jy sien aan die oorkant daar is die huis met die goue vensters." Was sy eie huis. Die ding is, dat ons kyk na ander, en ons begeer na ander. Ek kyk na mense, en ek dink somtyds, "Jare, maar wat doen ek verkeerd, dat ek nie, jy weet, wat doen ek verkeerd, dat my bankbalans altyd amper negatief is?" Somtyds is die effek van ons seerkry en teleerstellings nie te erg nie. En is dit net oppervlakkige wonde. Maar ander kere laat dit diep geestelike en emosionele wonde wat moeilik genees. Hierdie dinge wat gebeur met ons, waardeur ons gewond word, is geen aannemer van die persoon. Things happen. Dinge gebeur met u en met my. Nie omdat ek is wie ek is nie, want daardie dinge gebeur met 'n spesifieke doel in u en my lewe, om ons te vorm, om ons te maak, om ons te bring op 'n plek. Hoe kan ons sê dat God het een of ander plan in gedagte? As hierdie dinge met my gebeur, Here, mense, hoe kan ek sê dit is die Here wat hierdie dinge op my pad bring? Dan kan hy sê, aanvanklik bevraagteken ons so stelling. En net soos Jesus se disippels vra, "Wie het gesondig?" Maar dan lees ons verder en kry Jesus se antwoord wat hy sê, "Hy het nie gesondig nie en ook nie sy ouers nie. Maar die werke van God moet in hom openbaar word." Met ander woorde, Jesus sê vir hulle, daar is 'n spesifieke doel hoekom hierdie man blind gebore was. Ons weet dat Jesus het deur die genesing het hy homself verklaar as die Messias. Maar meer nog, daar was 'n spesifieke doel agter hierdie ding. En ons gaan kyk of ons dit kan opklaar in sowat 3 stappe sonder om vasgevang te word in filosofiese redenasies, because sometimes we can get so philosophical and we want to argue this way and that way. Ons gaan nie daarna toe gaan vandag. Ons is op 'n reis. En enige reis waarop ons gaan, volgende week in Vrydag, dan gaan ons op een of ander stadium, gaan ek en Wilma en ouma ons voete by die voordeur uitsit en ons gaan begin op 'n reis na Hartenbos. Maar as ons nie die eerste stapie vat nie, dan sal ons nêrens kom nie. Met ander woorde, ons begin altyd. Die reis begin met 'n eerste tree. En die eerste stap het betrekking tot die hart. En dan praat ek nie van hierdie hart van my wat 'n hartomleiding gehad het nie. Nee. Ek praat van daardie deel van my wat my mens maak, wat my waar ek die lewe voel en beleef. Het jy al iemand gesien wat slegte nuus ontvang? Sy gesigsuitdrukking. Daar is mense wanneer hulle slegte nuus ontvang, dan is al die bloed uit die word heeltemal bleek.
Ek weet ek het op 'n keer het ek slegte nuus ontvang en dan jou mond raak droog. Jy weet nie wat om te doen nie. Maar die uitdrukking hierdie dit wat jy sien op so 'n persoon se gesig spreek boekdele. Jy sien die effek op sy of haar hele menswees. Dit kan 'n langdurige effek hê en soms noodlottige gevolge. Afgelope week of twee weke ergens in hierdie tyd was jong hoërskool meisie in Pretoria wat in die skool geboelie was. Sy kon dit nie hanteer. En haar ma het op haar liggaam afgekom as sy self opgehang. Want sy kon nie die dinge wat na haar toe gekom het om sy nie hanteer nie en sy het gesê ek maak liever 'n einde aan dit want ek wil dit nie weer ervaar nie. En daar is baie sulke gevalle. So 'n ondervinding kan tot 'n gevolg op die toestand van die hart van die mens lei. Jou hart kan of ek kan my hart verhard, ek kan 'n kors om hom bou. Ek kan my hart kan gebreek word as ons dit, jy weet, op in jou jong tyd, julle mense wat nog teenagers was. Wie was nie 'n teenager gewees nie? Wie's groot gebore gewees? Ek onthou ons staan dit feit was ek verlief op 'n meisie. Kan nog haar naam onthou, Mimi Pietersen. En Mimi het my nie raak gesien. En my hart was gebreek. Hoërskool en staan 6-7 as ek verlief op 'n ander meisie, Annetjie Martens. Sy het op my hart gebreek. En daar was ander. Maar toe kom ek op die een af wat die my hart gebreek. Maar jou hart kan gebreek word. Jou dinge wat met jou gebeur kan jou so seer maak dat jy voel stikkend die binnekant. Of dit kan sag en vloeibaar word. Niemand spring hierdie proses vry nie. Jy kan ongevoelig word vir ander mense se gevoelens. Jou hart kan gebreek word deur die druk van teleurstellings of jou hart kan sag word en jy kan meegevoel hê met jou medemens. Jy kan dan kom op 'n plek wanneer jou hart sag word en plooibaar word, dan kom jy en jy verstaan wanneer mense in omstandighede is en jy kan sê ek het meegevoel met jou. Ek weet nie presies waar jy gaan nie, maar my hart kan ek met jou meegevoel. Hebreërs 2:16, hy sê, want waarlik, hy bekommer hom nie oor die engel nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy hom. Daarom moes hy in alle opsigte aan sy broeders gelyk word. Hoekom? Sodat hy barmhartige en getroue hoëpriester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan, om die sonde van die volk te versoen. Want deurdat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. Christus het gekom en hy het aan die mens gelyk geword. Hy was nie verhewe, hy was nie 'n superwese nie. Die skrif sê vir my, hy het in alle opsigte aan sy broeders gelyk geword. Hoekom? Sodat hy 'n barmhartige en getroue hoëpriester kon wees in die dinge wat in betrekking het tot God, dat hy kan weet hoe u en ek voel. As u vandag hartseer is, as u vandag 'n gebroke hart het, as u in moeilike omstandighede verkeer, wil ek vir u sê, Jesus weet presies hoe jy voel. Amen. Hy weet presies. Hebreërs 4:14 sê, terwyl ons dan nou groot hoëpriester het wat deur die hemele deur gegaan het, naamlik Jesus, die seun van God,
laat ons die belydenis vashou. En dan sê hy, want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is net soos ons, maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Jesus is intens bewus van jou omstandighede, van jou gevoelens, van alles wat jou as mens mens maak. Dawid sê die skrif vir my was gereken as 'n man na God se hart. Het Dawid 'n perfekte lewe gelei? Nee. Die skrif is duidelik dat hy nie 'n perfekte lewe gelei het nie. Hy het 'n man laat vermoor om sy vrou te kry. Maar voordat hy die man laat verloor het, het hy by die vrou ingegaan, Batseba. En omdat hy toe uitgevang was, toe maak hy 'n plan en hy laat die man vermoor. God kon hom egter bereik te midde van al sy mislukkings en tragedies. Toe hy gekonfronteer was, was deur die profeet Nathan oor sy oortreding met betrekking tot Batseba, was hy sy reaksie in 2 Samuel 12 vers 13. En Dawid sê vir Nathan, ek het gesondig teen die Here. En Nathan sê vir Dawid, so het die Here dan u ook u sonde vergewe. U sal nie sterf. Die Here soek daardie persoon met 'n sagte en plooibare hart sodat hy en dit is die doel. Die Here soek die mense met 'n sagte, plooibare hart. Hoekom? Sodat hy sy beeld in u en in my kan openbaar. Jou en my se pyn, teleurstellings is alles deel van God se plan en ontwerp om ons harte te verander met betrekking teen ons, met betrekking tot ons gevoelens teenoor die realiteit van die lewe. Hierdie lewe is nie 'n maklike plek om in te leef nie. Gaan kyk maar, gaan luister maar na die nuus. Hier in Port Elizabeth in die Kragkamerpad in hierdie week wat verby is, 'n man op 'n fiets, het hulle het vir hom gewag. Die voertuig het gegaan en ingetrek gewag. As jy kyk na die videoklip. En toe hy verbykom, toe is die ou agter hom en hulle val hom aan en hulle vat sy selfoon. Hoekom net sy selfoon? Ek weet nie, maar hulle vat hom. In Kaapstad is daar 'n dame wat langs die pad loop, 'n besige pad, Muizenberg, die pad wat daar langs die see loop. Sy loop en 'n kar stop en twee manne spring uit. Hulle vat haar handsak en hulle vat haar selfoon. Niemand stop nie. Na die tyd ry die mense weg en sy sit daar met haar kop in haar hande. Dis die realiteit van die lewe. Maar die Here is besig om met u en my te werk om ons te vorm en om ons te verander, ons harte te verander met betrekking tot die realiteit van die lewe. Om dan wanneer sulke dinge gebeur, op een of ander manier, hoe dit is, weet ek nie. Moenie my vra maar waarom. Maar God weet. Om u en my te verander, om verby te kyk na dit wat gebeur, om te sien dat God is besig om u en my te verander. En dan verstaan ek Paulus se stelling, want alles werk ten goede mee vir die wat hom liefhet en wat na sy voorneme geroep is.